Goeiedag almal. Kom ons gesels vandag oor die kragtige hand van God. Maar alles wat goed is uit die kragtige hand van God het 'n voorwaarde. Deuteronomium 28 vers 1 en 2. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag sal beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde. En al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Johannes 15 vers 7. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Jy weet, die Here wil jou bystaan en hy wil jou help. Hy wil saam met jou beweeg. Hy sê dit in 1 Petrus 5 vers 6: Verneder jou. Taipei-noho het ons gister gesien. Moenie die grootheid van die Here minag nie, maar plaas jouself en alles wat jy het en is onder die kragtige hand van God, sodat hy jou kan verhoog op die regte tyd. Hierdie woordjie kragtige hand van God is die woord kratos in Grieks, wat in hierdie konteks dui op die sigbare, die tasbare ontploffende, demonstratiewe krag van God in jou lewe. Dis nie bloot net 'n krag waarin jy intellektueel moet glo nie. Dis demonstratief, dis ontploffend. Die vertaling van hierdie twee woorde, verneder en kragtige, bring die ware betekenis van hierdie vers en die wil van die Here duidelik na vore. Dit lees dan soos volg: 1 Petrus 5 vers 6. Moenie die grootheid van God minag nie, maar plaas jouself en alles wat jy is en het onder sy kragtige hand, wat 'n sigbare, 'n demonstratiewe, tasbare, ontploffende uitwerking vir jou sal meebring. En dan, sodat hy jou kan verhoog op die regte tyd. Nou, hierdie woordjie verhoog is hupsoho in Grieks, wat in hierdie konteks dui op 'n persoon wat opgehef word tot 'n plek van groot aansien en invloed. Is die Here nie goed nie? Nou, om opgehef te word die Here tot 'n plek van groot aansien en invloed. Hoe, Here? Al wat die Here sê is, verneder jouself onder my kragtige hand. Ag Here, help ons om dit te doen, elke tree wat ons gee, elke oomblik van die dag, in Jesus naam. Amen.